Goed, goeiedag graad 11. Vandag is julle eerste online klas. Ons begin hierdie kwartaal met rente. Nou, die omskrywing van rente is, wanneer jy geld leen, dan moet jy 'n spesifieke bedrag betaal. Die bank gaan nie vir jou geld leen, net vir geen rede of geen voordeel wat vir hulle daarin gehou word nie. Goed, so rente is die fooi wat deur die lener van geld betaal word aan die uitlener van geld as 'n vorm van vergoeding vir die gebruik van daardie geld. So as mens geld vir jou huis leen, dan betaal jy nooit net die bedrag wat jy geleen het terug nie. Jy betaal 'n ekstra bedrag terug wat uitgewerk word oor die tydperk wat jy rente wat jy dit geleen het. Goed, nou die berekeninge bly basies dieselfde ongeag of dit 'n lening is en of dit 'n belegging is. Somtyds vra hulle vir jou vragie oor 'n belegging, ander tye vra hulle vir jou vragie en sê watter lening sal vir jou die beter opsie wees om te vat. En gee hulle vir jou twee verskillende scenario's. So renteberekening in die sin bly dieselfde. Jy moet net weet uit watter oogpunt uit kyk jy, want as jy die as jy geld belê, dan wil jy hê die rente moet soveel as moontlik uitwerk. OK, want is goed vir jou, dit maak jou belegging meer, dit maak vir jou dat dit meer die moeite werd om te belê. Maar sodra jy geld gaan leen, dan wil jy hê die rente moet so min as moontlik of so laag as moontlik wees, want dit beteken jy leen geld vir goedkoper. Goed. Nou daar's twee verskillende tipes rente wat jy van leer. Enkelvoudige rente, dit is elke keer as daar rente op dieselfde bedrag uitgewerk word. So as jy R100 geleen het, dan word die rente elke liewe keer op R100 uitgewerk. Elke jaar, maak nie saak hoeveel jaar dit is nie, hulle werk dit uit oor die oorspronklike bedrag. OK? Goed, as jy geld belê, met ander woorde, dan word jou balans meer elke jaar wat jy nou rente by kry, dan tel dit by jou balans van jou belegging, maar hulle gebruik nie elke keer, elke jaar die nuwe balans wat die vorige rente insluit om jou rente op uit te werk nie. Goed? Goed, so rente, enkelvoudige rente is rente elke keer op die oorspronklike bedrag uitgewerk wat belê is of geleen is. En rente gehef bly elke periode dieselfde bedrag. Elke jaar gaan die rente dieselfde bedrag wees, want die bedrag wat hulle gebruik in die renteberekening verander nie. So dit bly dieselfde bedrag wat hulle gebruik ook. Goed, dan kry ons saamgestelde rente en die dadelike gedagte wat jy moet by jou moet opkom as jy dink aan saamgestelde rente. Dit is rente op rente. Met ander woorde, die vorige tydperk se rente word bygelas by die bedrag voordat jy die rente uitgewerk word. En ek gaan nou vir jou voorbeeldjie doen wat al twee verduidelik aan die hand van dieselfde inligting. Goed. My voorbeeldjie is as volg. Ek sê belê R100 teen 6% per jaar. Partykeer in steede van PJ wat per jaar is, sê hulle PA en dit staan vir per annum en dit beteken ook per jaar. Goed, en vir 'n tydperk van 3 jaar. Ek weet julle het in die verlede moontlik formules gebruik, maar in wiskundige lettertyd vra hulle nooit vir jou die formule nie. Inteendeel, as jy die formule gebruik, dan word jy gepenaliseer en jy verloor punte. Dan kry jy sien om 'n maksimum 1 punt vir die tabel. Jy moet 'n tabel doen. Hulle gee gewoonlik vir die opskrifies of hulle gee vir jou 'n tabel om in te vul. Jy moet dit in 'n tabelvorm doen. Dit beteken as daar 3 jaar belegging is, dan moet jy 3 somme doen en die vorige antwoord in die volgende een gebruik. Hulle wil nie hê jy moet die formule doen nie. Goed, nou as jy na jou sommetjies aan die einde van jaar 1 kyk, hier in die blou kant het ek die enkelvoudige rente gedoen. Jy vat bloot die 6%. 6% beteken ons uit 100, so kom ek dit op 100 gesit het. 6% gemaal met die R100 en dit gee vir jou R6 rente vir daai eerste jaar. Goed, so jy het die geld belê
en jy het R6 by gekry in daai jaar. Goed, dan tel jy dit nou by en op die einde van die eerste jaar het jy nie meer net R100 nie, jy het nou R106 in jou belegging. Vir die eerste jaar lyk saamgestelde rente precies dieselfde. Dit is nog dieselfde. Goed, precies dieselfde prinsiep, tel dit by. Maar die verskil kom by die volgende jaar begin dit inkom. Goed, by jaar 2 werk jy weer die enkelvoudige rente, 4-6% van nog steeds R100, jy werk nie met die hoë bedrag nie. Jy werk nog steeds op R100 uit, dis weer R6 rente, tel weer by, nou is jou balans R112. So jou balans word meer, maar dit word nie met 'n groter bedrag elke jaar meer nie. Goed, wat hier nou een verskil in kom? In jaar 2 met die saamgestelde rente, vat jy nog steeds jou 6%, maar jy maal dit nie nou met 100 nie, jy maal dit met die eindwaarde van die vorige jaar. Met ander woorde, die rente wat jy verdien het in die vorige jaar, is bygesit, en nou kry jy rente op die rente ook, en dit kom by die concept van rente op rente uit. Goed, so nou werk jy nie net van R100 6% uit nie, en kan jy sien, ons het nie nou meer net R6 rente verdien in die jaar nie, ons het R6.36 verdien. Goed, so nou vat jy nog steeds jou balans van die vorige jaar, tel by R6.36 en dit sit my nou op R12.36. Volgende jaar, like so, selfde prinsiep wat hier gebeur het nog by enkelvoudige rente, tel weer net R6 by R118. Goed, maar nou gebruik ek weer die einde van die vorige jaar, se balans, werk 6% daarvan uit, nou het ek hier net meer R6 nie, ek het R6.74, so nou vat ek die einde van die vorige jaar se balans, die nuwe rente wat ek uitgewerk het, tel ek dan nou by, en dit gee dan vir my R119.10. Nou, soos jy kan sien, dis hoekom ek sê, as jy hier moet gaan kyk het, hoeveel rente het jy hier verdien, en hoeveel rente het jy hier verdien. Jou balans na die 3 jaar van die saamgestelde rentebelegging, is hoër om rede jy elke jaar so klein bietjie meer rente as die vorige jaar verdien het. Nou op R100 het dit nie een vreselike groot verskil gemaak nie, maar wanneer jy R1 miljoen sou belê, dan maak dit nog ons 'n taamlike groot verskil. So, jy kan hier duidelik sien dat jy meer rente hierso verdien het as hierdie kant. Nou, as jy moes gaan uitwerk het, wat was die bedrag rente wat jy verdien het in die 3 jaar, sal jy dit soos volg doen. Goed, as jy nou kyk, dan vat jy die waarde aan die einde van die 3 jaar trek af wat jy oorspronklik belê het, jy het R18 verdien in 3 jaar, en hierso het jy dan R19.10 verdien in 3 jaar. So wanneer jy geld leen, gaan dit 10-1 beter vir jou uitwerk as jy as dit al die inligting presies dieselfde is tussen die 2 scenario's, sal enkelvoudige rente vir jou minder rente laat betaal. En saamgestelde rente is 'n slegter opsie gewoonlik wanneer jy geld moet leen, maar meeste van die tyd in die vraag is wat hulle vra, dan verskil die 2 opsies se inligting. So die een sal sê nou maar wees 20% enkelvoudige rente en 15% saamgestelde rente. En dan mag dit anders wees soos as wat ek nou net gesê het. Ek praat nou net bloot as jy appels met appels vergelyk, dieselfde persentasie, selfde tydperk, alles. Goed, ek hoop hierdie sal julle help, en dan bring het ons by julle huiswerk. Julle huiswerk is dan oefening 4.1, net nommer 1. Die handboek het so bietjie van 'n foutiewe print tot gevolg gehad met vraagie 2, so ons doen het vraagie 1, bladsy 70 en 71, en dan sit ek môre vir julle die videokie van die merk van hierdie werkies op, as ook 'n nuwe verduidelikende videokie. Goed, sterkte en werk hard!